Die profeet Jesaja skryf in die 6de hoofstuk vers 1 hierdie woorde. In die jaar van koning Osia se dood het ek die Here gesien. Hy het op 'n baie hoë troon gesit en die onderste van sy kleed in die tempel gevul. Jesaja in die jaar van koning Osia was 'n jong man en hy sê ek het God gesien. En dan in Romeine 8 vers 15 skryf Paulus hierdie baie interessante woord. En hy sê die gees wat aan julle gegee is, maak julle nie tot slawe nie en laat julle nie weer in vrees lewe nie. Nee, julle die gees ontvang wat julle tot kinders van God maak en wat ons tot God laat roep, Abba. En die Engelse vertaling lees so: For all who are moved by the Spirit of God are sons of God. The spirit you have received is not a spirit of slavery, leading you back into a life of fear, but a spirit that makes us sons and daughters, enabling us to cry, Abba, Father. Wil ek vra dat daar waar jy nou sit, jy spesifiek aan God moet dink. Niks anders nie. Ek vra vir jou om op hierdie oomblik net op die Here te fokus. Gaan jou paar sekondes gee. Nou wil ek vir jou vra terwyl jy vanmôre met jou oë toe sit, wat sien jy in jou binneste? Wat se prent of wat se beeld kom daar nou in jou binneste na vore? Sien jy vanmôre iets? Kan jy dit sien? Of sien jy niks nie? Sien jy dalk vanmôre die gesig van 'n baie ou man? Lang wit hare, wit baard. Of sien jy dalk vanmôre 'n heerser of 'n koning op 'n troon, hoog verhewe, ver iewers in die hemel? Of is jou kop op hierdie selfde oomblik net 'n totaal en al 'n blank wanneer jy aan God dink? Baie dankie. Kom ons maak hier oor die almal. Kan ek jou nog iets vra, broers en susters? Kan ek jou vra vanmôre, wat het jy gedink of in jou binneste gesien toe ek gevra het jy moet aan God dink? Het jy vanmôre enige spesifieke emosies in jou binneste ervaar? Het jy bly gevoel en voel jy bly in jou binneste die oomblik wanneer jy aan God dink? Voel jy bly by die wete dat God is altyd naby, God is teenwoordig, God is met my? Of kry jy die angstige gevoel, die effense bang en onseker gevoel, want jy weet, God sien elke ding in jou lewe, wat jy elke oggend doen, wanneer jy wakker word tot die aand dat jy gaan slaap, hy weet van wat jy doen. Jy kan dit wegsteek vir mense, maar God weet, en dit laat jou effe ongemaklik, wanneer iemand oor God praat, dan sien jy hierdie beeld van iemand wat jy dophou. Of het jy vanmôre absoluut niks gevoel nie? Toe jy die woord God vanmôre hoor, het jy niks gedink nie, niks gevoel nie, niks ervaar in jou binneste nie. Ek wil 'n stelling maak. En wat ek nou vanmôre vir jou hier van vooraf sê, broers en susters, is grootendeels gebaseer op my jarelange ondervinding met mense in die studeerkamer en die gesprekke wat ek met honderde en heel moontlik duisende mense oor jare heen oor die godsdiens en die godsdiensbelewing gehad het. My stelling vanmôre is dat die meeste van ons wat hier is in elk geval, en ek skat so rondweg 99,9%, ongeag jou kultuur, ongeag jou agtergrond, jou ouderdom, waarvandaan jy kom of wat ook al, dat jy vanmôre hier in die diens sit met 'n spesifieke godsvoorstelling. Jy dink aan God op 'n baie spesifieke manier. En daardie manier waarop jy aan God dink, is nie noodwendig wat jou maat of jou vrou of jou man dink nie. Dis hoe jy oor God dink. Elkeen van ons wat vanmôre hier sit, broers en susters, of jy dit nou gaan erken of nie, het 'n prent in sy of haar kop oor hoe God is, wie God is en min of meer hoe God lyk.
Ek wil my amper verstout vanmôre weer te sê, hier is min mense in die diens, indien enige, wat bloot maar net neutraal of in abstrakte terme oor God dink of oor God voel. Natuurlik is daar uitsonderings. Daar is mense wat God net as 'n kragbron bestempel, of aan God dink as 'n energie, of 'n wind, of aan een of ander positiewe invloed wat in my lewe het. Maar sulke mense, broers en susters, en dit kan ek jou amper waarborg, gaan jy nie op 'n Sondagmôre in die kerk by 'n Christelike erediens kry nie. Jy sal hulle dalk iewers onder 'n boom in die natuur of in een of ander Oosterse tempel aantref, maar nie in die kerk nie. En waarom sê ek dit? Ek sê dit om die rede, broers en susters, dat ek en jy totaal en al anders dink oor God. Ek en jy kom uit wat ons noem die Joods-Christelike tradisie. En in hierdie tradisie dink ons op 'n baie spesifieke manier aan God. Meer spesifiek, ek en jy kom uit 'n geloofstradisie wat God op 'n antropomorfistiese wyse uitbeeld. Dit klink nou na 'n verskriklike geleerde term, maar moenie beïndruk wees nie. Eintlik beteken hierdie term maar net, ons dink in die Joods-Christelike tradisie aan God op 'n mensvormige manier. Net soos die Ou en die Nuwe Testament dink ek en jy ook aan God as 'n lewende, persoonlike wese. Ek en jy sien God vanmôre dis nie as 'n krag of as 'n energie of as een of ander neutrale of een of ander positiewe invloed nie, maar ons sien hom vanmôre as 'n persoon, as 'n iemand. Meer spesifiek, ek en jy sien God vanmôre as 'n manlike persoon. Daarom praat ons van ons Vader wat in die hemel is. En as bevestiging hiertoe dien die Bybeltekste wat jy kan gaan naslaan, want God praat, sê die Bybel, God dink, sê die Bybel, hy handel. Die Bybel gaan verder, God het voete, bene, ore, oë en hande. Of dit werklik so is, broers en susters, weet ek en jy vanmôre nie. En die beste teoloog in die wêreld weet dit ook nie. Hoekom weet ons dit nie? Want die Bybelskrywers erken op meer as een plek in die Ou en Nuwe Testament dat niemand God nog ooit gesien het nie. Jy sê maar jy het so pas nou met Jesaja gelees. Jesaja sê tog uitdruklik ek het God gesien. Wat Jesaja skryf, broers en susters, is Jesaja se voorstelling van God. Maak nie saak hoe groot profeet Jesaja was nie, Jesaja kom God met sy eie oë nie aanskou en bly lees nie. So dis wat jy by Jesaja het, en wat jy by Jeremia het, en wat jy by Esegiel het, en wat jy by die skrywers van die vroeëre boeke in die Ou Testament het, is basies godsvoorstellings. Daarom verskil die godsvoorstellings in die Ou Testament van mekaar. Dit is beeldspraak, dit is simboliek, dit is soos ons min of meer ons God voorstel. Uit die ervaring, uit die geskiedenis, reken ons, dit is soos God is. En daarom vraag ek dus vanmôre weer, watter beeld kom daar by jou op die oomblik wanneer God ter sprake kom, wanneer daar oor God gepraat word, of wanneer jy op jou knieë gaan by jou bed in die aand, wanneer jy die dag afsluit, en jy maak jou oë toe, wat sien jy? Hoe dink jy oor God? Wat is jou voorstelling? Heel waarskynlik is die mense vanmôre in die diens, wat die oomblik as ek sê God, en dis my baie sterk woord, weet die broers en susters, daar met predikante wat vreeslik lief is, of pastore wat lief is vir die woord God, en dan gebruik ek ooit maak 'n tweede sin, en dit voel soos 'n donk in my hart. Ek is soos die Jode van ons net, ons praat nie van Jahwe nie, want Jahwe is so 'n sterk uitdrukking, ek praat van Adonai. Dit is 'n sagte, eufemistiese uitdrukking. Maar die feit van die saak is, broers en susters, wanneer ek oor God praat, dan kom die beeld van 'n pa by jou op. Daar's baie ander mense wat jy sê, veral onder die vroulike lidmate, in die jare heen, wat sê, jy weet jy, ek kan nie aan God as 'n pa dink, jy weet, ek kon nooit met my pa identifiseer nie. So dis wanneer jy oor God praat, en wanneer daar na die Here verwys word in 'n preek, dan dink ek onmiddellik aan 'n ma, aan 'n moederfiguur, wat vasdruk en wat net omgee. Miskien
vanmôre, broers en susters, as ek oor God praat, dink jy aan die regter op die stoel. Jy dink aan God as 'n juris. God is regverdig. In die lewe en in Suid-Afrika is niks meer regverdig nie. Alles loop verkeerd, alles is krimineel, alles is net uithands uitverkeerd. So dus dink jy aan God, en hierdie simbool gee vir jou hierdie gerusheid in jou hart. Die regter wat regverdig oordeel tussen die skape en die bokke. God is vir jou 'n regter. Daar is ook heel waarskynlik vanmôre mense in die diens wat aan God dink as 'n koning, as 'n heerser. En ek en jy is God se onderdane. En daarom is jou hele houding tot God die van kniel en voor God kom en buig. Want God is die groot koning van alle konings, sê die Bybel. So dis die vraag, broers en susters, die belangrikste vraag van alle vrae wat ek kan vra, is hoe stel jy jou God voor? Nou mag jy op hierdie punt dan vir my vra, Dominee, is dit nou hoegenaamd belangrik? Hoe mense oor God dink, of wat 'n konsep mense van God het, hoe belangrik kan dit nou wees? Dan wil ek vanmôre vir jou antwoord, broers en susters, is heel waarskynlik die belangrikste ding in jou lewe, maar jy weet dit nie, jy besef dit nie. En dit is nie net hoe jy oor God dink nie, dit is hoe jy oor God voel vanmôre. En hier lê 'n verskriklike kloof. Die kerk behoort op Sondag so vol te wees, reg oor die land en reg oor die wêreld, want as mense sê ek het God lief, dan voel ek vir God, dan wil ek daar wees waar ander dieselfde voel. Maar tussen dit wat mense glo en dit wat hulle in die Bybel onderskryf en die kerk se leerstellings wat hulle onderskryf en dit wat hulle van oor God voel, is twee verskillende dinge. En hierdie dinge kom soms nie by mekaar uit nie. En daarom kry jy mense wat hulle geloofslewe struikel, hulle val, struikel, val, struikel, val tot die dag van hulle dood toe. Hulle kom net nooit verder nie. En dit is nou die crux van my boodskap, jy sien, broers en susters. Die prent op die beeld wat jy vanmôre het van God, is nie iets wat jy onlangs in jou volwasse lewe gevorm het nie. Mense besluit nie as hulle 20 of hulle 30 jare, dit is nou hoe God is, of dit is hoe ek my God nou uiteindelik voorstel nie. En as jy nou al 'n persoon van in jou 30 jare nie. Nee, broers en susters, glad nie, heel en al nie. Die beeld of die persepsie wat jy op hierdie oomblik van die Here het, is iets wat in jou kinderjare al klaar gevorm en vasgelê is. Daar het jy die persepsie ontwikkel van wie is God eintlik. En baie mense ontgroei hierdie persepsie en beeld nooit nie. Jy kan met hulle daaroor gesels, jy kan vir hulle sê, God is nie soos wat jy hom voorstel nie. En daar mag geen tyd, geen aanpak nie. Want daai beeld is gesementeer in die binneste van my kind. En dis wat ek vanmôre vir jou wil sê, is die ervarings wat jy as 'n kind in jou ouerhuis opgedoen het. En hoe jy en jou ouers met mekaar oor die weg gekom het. Hoe jou pa jou as seun behandel het en hoe jou ma jou as moeder behandel het. Was die deurslaggewende faktor uiteindelik wat gehelp het vir jou om 'n beeld van God by mekaar te kry. Die puzzelstukkies is in mekaar gesit in jou kinderjare en jou tienerjare in die huis. Dit is hoe mense oor God voel wat uiteindelik die groot probleem veroorsaak. Pieter, 'n skuilnaam, kom ek in aansien. Dis toch snaaks, broers en susters, hoe predikante en dit maak oor jare heen weer ken. Dis asof dit jou eie kind is. Jy kan hom sien al van ver af. En die aand Pieter by my studeerkamer instap, toe is my onmiddellike opsomming van Pieter, en was in 'n groot gemeente gewees, maar ons het mekaar nader by leer ken. Hierdie is 'n getroue kerkganger. Jy sien Pieter elke Sondag in die kerk. As hy nie daar is nie, is hy siek of is weg met vakansie. En van Pieter kon ek altyd sê, hier is 'n man wat in alles in sy lewe, in sy besigheid, in sy huishouding, in sy huwelik met die kinders, probeer om die smal paadjie van God te loop.
Maar uiteindelik, soos ek kontak met Pieter gemaak het en bly behou, het ek agtergekom, Pieter het geestelike probleme. En toe ons met mekaar praat, sê hy vir my, ek is geleer dat God 'n mens altyd vergewe. As 'n mens jou sondes bely, dan is God onmiddellik daar, hy staan gereed en met die bloed van Jesus was en reinig hy al die sondes en hy dink nooit weer daaraan nie. Hy sê vir my, dominee, ek weet dit is waar, hy staan in die Bybel, ek beamoed dit ook hier vanaand, hier voor jou beamoed, hy sê my probleem is, ek voel nooit vergewe nie. En as ek al R10 gekry het, vir elke keer wat ek daai sin in my bedieningsjare gehoor het, dan was ek nou vanmôre 'n bitter welaf man. Ek voel nie vergewe nie. Dominee, ek het al hoeveel keer my hart vir die Here gegee, by die CSV-kampe, later daarna, in die kerkraad, by die evangelisasie saamtrekker. Dominee, ek voel nie, ek is gered nie. En dus kan jy oor en oor bekeringsdienste hou, en dieselfde manne en vroue sal weer opstaan, want hulle het 'n probleem met hoe hulle God sien, en hoe hulle oor God voel. Die dinge kom nie by mekaar nie. Ek vra vir Pieter, kan jy dit iewers jou vinger daarop sit? Hy sê, ek weet nie. Hy sê, maar ek dink dit kom dalk van my pa af. Ek sê, hoekom sê jy dit? Hy sê, my pa was baie close gewees. Maar my pa was ook 'n man wat op sy punte gestaan het. So as ek my pa teleurgestel het, omdat ek nou iets gedoen dat my pa se hart regtig seer maak, dan sal hy agterna soos die saak het gepraat en dan sê hy vir my seun, pa het jou vergewe, dis alles reg. Hy sê, maar ek kan in sy optrede gesien het, en in sy oë, en in sy houding gesien het, vir 'n lang tyd het hy die saak nog nie uitgekry nie, het my nog nie regtig vergewe nie. Hy sê, ek dink dis die rede, hoekom ek nie kan glo, God vergewe my onmiddellik nie. Nou luister nou mooi, baie mooi broers en susters, wanneer dit wat mense, veral kinders, in die ouerhuis en in die kerk oor God geleer is, bots met hoe hulle oor God voel, sê ek gewoonlik vir jou net een ding, en dit is dat daar iewers iets in die kinderjare skeef geloop het. Die Amerikaanse predikant en sielkundige David Simmons, wat het so mooi in sy boek Healing of Memory saam, wanneer hy sê, certainly, what we have been taught is extremely important, but what we have taught is equally so. In fact, our feelings about God can drastically affect our ideas of God. Ek praat hier met iemand in die studeerkamer lange ure oor die feit dat hierdie persoon nooit sekerheid in sy geloof kry nie. En daar is baie sulke mense in die kerk. Duisende en duisende van hulle sit vanmôre in kerkdienste. En as jy hom vra, en kyk in sy oë en sê, is jy seker jy is 'n kind van God, jy gaan hemel toe? Nee. En dit is 'n proses oor en oor en oor. It never stops. En eendag sê ek vir so 'n persoon, weet jy wat is jou probleem? Ek ken jou nie so goed nie, maar kom ek sê vir jou wat is jou probleem. Die Bybel sê vir ons in 'n sekere teks, my gees en God se gees stem saam, ons is kinders van God. En as jy mooi gaan kyk in die teks, daar staan daar, my gees moet saam met die gees van God stem, ek is 'n kind van God. Ek sê, maar jou gees binne gebreek is as 'n kind, as dit stikkend is hier binne, dan sê die gees van God vir jou, want jy het jou hart klaar opgemaak, jy is 'n kind van God, jy is nou Jesus se kind, jy gaan eendag hemel toe, maar jou gees kan nie respond nie, daar's niks. En wat dan nie ooreenstemming met jou gees en God se gees is nie, dis daar geen sekerheid nie. Hoe tragies, hoe verskriklik hartseer. En dit is wat so by baie lidmate gebeur. Ek onthou een spesifieke geval baie goed. Maria
Kom my een oggend aan een van my vorige boodskappe wat ek gebring het, kom sy my sien. En sy sê, my broer, dominee, ek het nie groot probleme nie, alles gaan goed in die huwelik, alles reg. Sy sê, weet jy, daar's net een probleem wat ek het in my lewe. Ek kan nie God se nabyheid voel nie. Ek voel altyd God is ver. As ek bid, God is daar. My stem trek 1000 kilometers ver. God is daar. Weet jy, middellikse lied pas my so goed. God is watching us from a distance. God in die hemel. Kry nie reg om 'n close relationship met die Here te hê. Sy sê, ek weet die Bybel sê God woon in ons deur sy Gees. En soos die gesprek aangegaan het, ontvou haar verhaal. Toe sy klein dogtertjie was, het pa ma geskei. En sy sê, sy het ma gesien, die tassies pak en by die voordeur uitstap. Sy sê, dit was asof die wêreld in mekaar geval het, die einde van die wêreld het aangebreek. Haar pa was 'n vlieënier by die SAL. In gevolg het nooit by die huis nie, was gereeld in die vliegtuig iewers perseer. Sy het alleen groot geword. Familie het na gekyk. Sy was 'n dagsorg. Hierdie einde ervarings. En haar kinderjare het haar gehelp om die beeld van God te skep as iemand daar ver. Want as pa en ma nie naby is nie, hoekom sal God naby wees? Siemens merk in sy boek op, when our perceiving receptors have been severely damaged, the biblical truth get distorted. Jy hoor hierdie wonderlike goed van God is naby, en die dominee en die pastoor sê van voor, die Here is met jou in hierdie week, en God is naby. Maar jy kom uit 'n kinderhuis waar pa en ma nie naby was nie. En daai beeld is in jou binneste gevorm, dan word die goeie nuus op Sondag eintlik sleg nuus. 'n Onderwyser vertel dat hy eendag vir sy graad 4 die opdrag gegee om 'n prent van God te teken. Hy sê agterna die resultaat was verrassend en uiters insiggewend. Hy sê een ouetjie, hy het 'n groot oog geteken, die hele bladsy vol, groot oog, niks anders nie, net 'n oog. En daar het die onderwyser afgelei toe hy die papier gekry, dat die seentjie aan God dink as iemand wat alles raak sien. Niks ontglip sy arendsoore nie. Hy is 'n groot loerbroer, wat jou gedurig dop, die Here check jou uit, sê die jong mense. Hoekom broers en susters sal mense dink God hou hulle gedurig dop? Wel, in die Bybel sê God se oë is op almal, maar ek meen daai interpretasie is ook vir baie dinge, maar dit is wanneer 'n pa en 'n ma vir kinders gedurig sê wanneer hulle stout is. Jy sal nie stout gewees nie. Jy moet onthou, die Here hou jou dop nie, die Here straf kindertjies wat stout is. En dit vorm die persepsie in jou binneste van God hou jou dop, God check jou uit. Nie om jou op te pas nie, maar om jou uit te vang. En dis is jou verhouding met God 'n baie saaklike verhouding, en jy sorg dat alles is eintlik 'n baie wettiese verhouding. Jy kry baie wettiese Christen. Jy moet nie dit doen nie, mag jy dansie, mag jy rook, jy het altyd gebonde geestetyd, man, ontspan, chill uit. Hoe sê die jong mense? Maar alles nie perfek, hoekom? God is watching us, nie from a distance nie, maar sommer van close up. Een van die ander leerlinge het 'n kwaai onderwyser geteken met 'n lat in sy hand voor die klas staan. En dit sê vir jou, dis 'n kind wat braaf, versigtig, beskrikkerig is vir God. Want God is iemand met gesag wat jou kan straf as jy nie jou kant bring nie, en as jy nie jou reëls nakom nie. So het iemand op 'n dag vir my gesê, nadat hy vir 'n paar maande nie in die kerk was nie, om een of ander rede. En toe was hy in 'n ongeluk betrokke. En na die tyd het hy teruggekom kerk toe met die grootste erns en passie. Jy kon hom amper nie die kerk uitkry, dis die diensbeurs wat hy nog bly sit. Want hy sê, God het my gestraf daai tyd dat ek in die kerk was nie. En hoeveel keer ek probeer het om van anders te oortuig, dit het in sy kop bly vassteek. Jy moet besigtig wees, jy was al weer stout gewees, die duiwel sit op die skouer. Hy loer vir jou, hy kyk vir jou. En die hele konsep van die duiwel wat alles doen, en die duiwel alles in jou lewe. En so het hy ons hele teologie in die kerk ook beduidelik. Ek het hierdie jare gevind, broers en susters, dat baie mense in die kerk God vrees.
Iemand sê nou dag in die studeerkamer, hy sê, wanneer hy met 'n meisie uitgaan, en die eerste ontmoeting, is sy eerste sin aan haar, hoe dink jy aan God? Vrees jy God? Ek sê wel, as iemand dit vir my vra, ek ver weg. Vrees ek God? Vrees ek God? Nee, ek vrees nie God nie. En daai vertaling gelukkig in die Bybel is bygevat. Maar die hele gedagte by mense volwasse is, dat as jy die pad even byster raak, of jy doen iets verkeerd, dan moet jy weet, jy moet eintlik bang wees vir God, want hy gaan vir jou bykom. En hoe jy nou al tekste aanhaal in die Bybel en maak nie saak nie. God straf met 'n goeie rede, sê mense. Hy het 'n doel, ek weet nie hoekom nie, maar met 'n doel. Broers en susters, dit is die tipe teologie wat ek in my lewe dank die Vader afgelê het en nooit weer in my hele stelsel sal terugkeer nie. Gerrit vertel vir my skuilnaam van sy streng en regverdige pa. Godsdienstige man par excellence, kerkraad al die jare gedien. By hom, en dit klink soos 'n refrein by baie seuns, by baie volwasse mans. By my pa was dit ding net reg of verkeerd, niks tussenin. As jy verkeerd gedoen het pa sy bel gegaan of jou pak gegee, 'n behoorlike pak uit vir jou geslaan, dat jy 'n week daarna nog 'n week jy's geslaan. Geen verskonings nie, pa was nie 'n man wat rede ingesien het nie. Jy kon die of daai verskoning, jy het jou pak gekry. Wat sê Gerrit vir my die aand? Hy sê, weet jy, elke aand het pa die Bybel gelees, hy is godsdienstboek bevat, na ons traag het om die tafel, pa die Bybel gelees, pa baie keer vertel van God se liefde. Die teks wat pa aan sy hart vastgebind het, was die teks in die Bybel wat sê, God tugtig die wat my lief het. En pa het gedink dit wat hy doen is reg, jy moet die kinders slaan, want God doen dit ook met sy kinders. Ek het op 'n eenvoudige manier met al die teologiese kennis tot my beskikking probeer om sy konsep van God te verander. Dit het nie gewerk nie. Tot vandag toe nog sien Gerrit, die God van die Bybel is iemand met 'n lat in die hand, wat jou slaan, die oomblik as jy verkeerd doen, om jou weer terug te bring op die pad, en hoe jou slaan, en hoe jou afraansel soms, dit is nou beside the point, maar God slaan en kastei. Is jy iemand vanmôre in die diens wat God vrees? Is jy in jou hart 'n klein bietjie bang vir God? Vir wat hy jou kan doen, vir wat hy na vir jou wag? Weet jy hoeveel mense vrees die wit troon oordeel, die sogenaamde wit troon oordeel? Ek moet al daarvoor God gaan staan, nakend vir al 100.000 miljoene mense wat ooit geleef het, en daar gaan al my sondes uitgebring word. En ek vrees God vir daai dag. Die voetnote onder aan die bladsy, die bottom line van wat ek eintlik vir jou wil sê vanmôre is die volgende. Dat as jy 'n negatiewe beeld van God het, kan dit heel waarskynlik in die meeste van die gevalle terugherlei tot jou kinderjare toe met 'n spesifieke ervaring of ervarings wat oor 'n lang tydperk in jou lewe gekom het. Dit wat in jou eie ouerhuis gebeur het, in jou familie gebeur het, in gesinsverband gebeur het. Dit het jou so seer gemaak, dit het so 'n impak op jou gemaak, dit het jou so diep beïnvloed dat dit jou beeld van God beïnvloed het. En daarom sal jy altyd in gebreke bly in jou verhouding met God. Jy voel, jy sit elke keer met jy sê, weet jy, dominee, ek sukkel maar nou weer wil om nader kom aan Here. Jou boodskap vanmôre dan nou weer vir my opgeroep jou. Ek weet ek moet nader kom aan God. Hoekom sê mense dit altyd? As jy nou 20 jaar, 25 jaar in jou huwelik vir jou vrou sê, ek sukkel, ek moet nader aan jou kom, maar kry dit reg nie. En jy mos geen huwelik nie. Daar's mos geen verhouding nie. Dan het jy mos nêrens gegroei nie. Maar in die kerk hoor jy dit is algemene taalgebruik. En baie mense dink dit spel hulle nederigheid uit, hulle nietigheid uit. Dit is maar net 'n mens. Maar soms lê die probleem baie dieper, broers en susters. Die onvergenoegdheid en frustrasie in baie mense se geestelike lewens staan soms soos 'n hemelbesem in hulle lewens uit. Luister, stel David Siemens dit. Hy sê, because of unresolved and unhealed past experiences with parents, family members, teachers, spouses, or even leaders in the church, many Christians have such poor concepts of God that are unable to maintain an assurance of this kind of relationship with Him. So na jy die diens vanmôre, broers en susters, moet jy wanneer jy huis toe ry of by die huis kom en wanneer jy aan sit by die tafel of jou biddeslaapie gaan neem, gaan dink baie goed na oor jou konsep wat jy van God het en hoekom
jy met 'n bepaalde beeld sit. Ek sluit vandag met 2 voorbeelde nog af. En ek wil vra dat jy vanmôre kyk of jy jouself in een van hierdie voorbeelde kan raak sien. Die eerste voorbeeld gaan oor die onvermoë by mense om God 100% te vertrou. En soos wat ek en jy vanmôre weet, broers en susters, as jy in 'n verhouding met iemand staan en daar is nie vertroue nie, you don't have any relationship. 'n Man wat sy vrou verdink, daar's nie 'n verhouding. 'n Kollega wat sy kollega vermoed verdink van iets sleg, daar is geen verhouding. Verhoudings word gebou op trust, vertroue. Dit word gebou op integriteit. As daai fundament weg is, hier niks. En daarom sukkel baie mense om God 100% te vertrou. Die Bybel leer ons oor en oor, Nuwe Testament, put your trust in God. Vertrou die Here. Hy sal jou nooit teleurstel nie. God stel jou nooit. Hy sal jou nooit in die steek laat nie. Kom en gee jou hart, kom en gee jou besigheid, kom en gee jou huwelik. En mense kry dit nie reg. En veral wanneer dit by groot dinge in jou lewe kom, die belangrikste goed in jou lewe, wat die beslissings val, daar sal ek my kollega vra, of sal iemand vra, of sal die dominee vra, of ek sal die sielkundige vra, en ek worstel die ding met, maar ek kan God nie 100% vertrou dan nie. Toe ek nog by die musiekbediening was, wat Suid-Afrika in die kerk bedien het, ons 1 jaar 'n reeks in die Franshoekvallei. Pragtige Franshoek. Die diens begin die Sondagoggend en die Sondagmiddag. Net aan die diens trouens kom 'n vrou na ons toe, na ons span toe en sy sê, dominee, ons bly op so 'n plaas daar, en dan was dit Linda, skuilnaam. Sy sê, kom eet vanmiddag by ons op die plaas, en hele span bring hulle, en ontspan 'n bietjie voor vanaand se diens. Sy sê, baie dankie, is fantasties weer. So ons gaan uit na die plaas, toe ongelooflike plaas, die berge loop daar, die berge, die scenery is asembenewend. Die middag na ete besluit die span, hulle gaan 'n bietjie stap, gaan 'n bietjie plaas verken, gaan 'n bietjie kyk daar na die rivier se kant toe. Ek en Linda sit op stoep. Ons gesels. Ek sê vir haar, wel, dit is sekerlik een van die mooiste plase wat ek nog gesien het. Sy sê, my dominee, sien hierdie plaas. Ek sê nie hierdie plaas, ek sê, ja, ek sien hierdie plaas. Sy sê, dominee, hierdie plaas. Ons 'n paar jaar terug amper onder ons uitverkoop. Sy sê, ons was so, ek en my man was so diep in die skuld, ons kon dit net nie meer maak nie. Sy sê, ons alles probeer, ons op die bank gesels, maar ons kon net die punte by mekaar kry nie. Sy sê, dan gaan ek elke dag in my binnekamer en ek maak die deur toe, sluit die deur toe, die kinders gaan plan en staan op my knie, ek sê, Here, vat hierdie plaas, as dit ons so 'n woord gebruik, so, vat hierdie plaas. Ek gee dit vir jou, dit is joune, maak op wat jy wil, ek vertrou jou met die plaas. So sê, as ek al my sê, ek staan van my knie af op, en vat ek die plaas van God af weer terug. Dan dink ek alweer, wat gaan ek nou doen, wie gaan ek sien, wat op bankbestuur gaan ek nou weer praat. Sy sê vir my, dominee, hy sal weet jy, ek kon nog nooit in my lewe reg kry om God 100% te vertrou met alles in my lewe nie. Ek verstom te slaan. Ek vra vir Linda, waarom dink jy kry dit nie reg om God te vertrou? Het God iets in jou gedoen? Het God jou al in die steek gelaat? Sy sê nee. Sy sê, maar ek dink dit iets met my ma te doen. Ek sê, hoekom dink jy so? Sy sê, ek het 'n ma gehad wat altyd vir my gesê het toe ek jong was. My kind, jy moet net praat as daar iets is. Jy weet mos 'n ma is altyd daar vir haar kinders en veral vir die dogters. Maar sy sê, as 13-jarige kind het ek nie die teenoorgestelde beleef. My ma was net nooit daar gewees nie. My ma se werk, my ma se sport, my ma se vriendinne was altyd belangriker as arme ek. Sy sê, as jong meisie het ek deur die moeilike tye gegaan, aan die grootwordproses, alleen. Sy sê, ek het my eksamens geworstel, ma was daar nie, want ma was by een of ander partytjie op een of ander belangrike ding, waar sy saam met vriendinne gekuier het. Sy sê, ek het later in netbal uitgebling. Sy sê, dan staan ek op die baan, en ek speel, en ek kyk,
mam sit daar, maar ma's nie daar nie. En sy sê, omdat my ma nooit daar was, wat ek aan nodig gehad het nie, het ek besluit, ek moet my eie lewe veg. En sy sê, kyk my in die oor, sy sê vir my, Dominic, today I'm a very independent woman, ek vra niemand niks nie. En om daai rede vertrou op God ook nie 100%. Ek het volkome begrip vir mense soos Linda. Want as jy as 'n kind in jou lewe, die heel belangrikste figure in jou lewe, naamlik jou ma en jou pa, as hulle nie daar is vir jou nie, en as jy nie op hulle kan staat maak nie, en as jy nie 100% kan vertrou met die diepste geheim in jou hart nie, hoe sal jy eendag as 'n volwassene vir God, wat jy nog nooit eens gesien het, nie vertrou? Daarom sukkel mense in binnekom daarmee. Siemens slaan weer eens die spyker op die kop, en ek haal hom vir die laaste keer aan. When you delve into the reasons of this distorted idea about God, you will usually discover a picture of God that blends with a picture of unfair, unpredictable, undependable, and therefore unworthy parents or other significant persons in their lives. En hoe hartseer dit ook al is, broers en susters, dit is vanmôre die reine waarheid. Met die laaste voorbeeld gaan ek sluit. Dis 'n gesprek wat ek in my lewe nooit sal vergeet nie. Klaas was een van daardie mense wat in 'n groot groep sal jy nooit raak sien. Stil en teruggetrokke. Op sy plek, nederige mens, sout vir die aarde. Maar as jy dieper in Klaas se lewe inkyk en jy kyk in sy oë, sien jy die seer wat hy beswaarlik kan verloor. Ek onthou nog ek die Sondagoggend, die vorige Sondagoggend, het ek gepreek oor 'n tema wat my na in die hart lê, maar wat ek destyds anders gepreek het en wat ek anders sien is wat ek vandag sien. Die boodskap het gegaan oor God in beheer van alles. En slegs nou baie mense na die diens het gekom en gestroom en sê, hoe baie die diens vir hulle beteken. Dit is so lekker om te weet God is in beheer van alles. Maar wat ook al gebeur met jou, nee, God is in beheer, God trek die touwtjies, God, hy het dan iets te doen en dit stel my gerus. Die volgende maandag het Klaas my kom sien. En hy sê vir my, Dominic, ek wil met jou preek gesels. Ek sê, ja Klaas, wat van die boodskap het jou opgeval? Hy sê, Dominic, dit ou wonde oopgekrap. En toe Klaas daardie maandagmôre sy storie vir my vertel, het die trane stilweg oor sy wange geloop en ek het saam met hom gehuil. Sy heel eerste sin het so gelyk. Dominic, God het my hart en my kinderjare aan stukke gebreek. En dis nou nog nie heel nie. Ek sukkel om God daarvoor te vergewe. Wat sê jy as prediker? Want jy sit daar, jy soek na woorde, voel of iemand jou met 'n steel hou op, 'n krop vir jou maag geslaan het. Toe ek uiteindelik tot verhaal kom, het ek met 'n effense stem vir hom gevra, maar broer Klaas, hoe dan nou? Wat het dan gebeur dat jy so verskriklik intens en verbitterd voel? En dit is wat Klaas my vertel het. Toe hy 8 jaar oud was, het sy ouers vir hom 'n klein Jack Russeltjie gekoop. Lewendige klein bonnetjie. Sy naam was Flikkie. Flikkie was Klaas se skade gewees. Waar Klaas geloop het, wanneer hy van die skool af gekom het, Flikkie was daar, hulle het alles saam gedoen, gespeel, bal geskop. Flikkie was Klaas se hartspunt. Op 'n dag het iemand vergeet om die tuinnetjie behoorlik toe te maak. 'n Motor het te spoed in die straat afgekom en Flikkie mors dood gery. Klaas het in die tuin gestaan en dit gesien gebeur. Vir hom het dit op daai stadium gevoel
of sy lewe opgehou het. Jong kind van 8-9 jaar. Sy ouers het hom getroos, en dis wat hulle van hom gesê, die Here het vir Vlekkie kom haal, het hulle gesê. Ons weet nie hoe dit gebeur het nie, maar God het 'n doel daarmee. Eendag sal jy uitvind hoe kom Vlekkie weggeneem is, maar Vlekkie is nou in die hondehemel, al blaffende hardop en daar rond, saam met die ander honde. 8-jarige kind het dit nie sin gemaak, en sy hart was stikkend, waarom het God my hondjie kom haal? My enigste goeie maat kom wegvat. Maar broers en susters, dit was net die voorspel van 'n baie meer hartverscheurende insident wat later sou volg. Op 12-jarige leeftyd is Klaas se gesin tot in die kern van hulle bestaan toegeslaan. Sy moeder en sy jonger suster was die betrokke Saterdagmiddag van 'n vertoning af, stad se kant af, op pad onderweg. 'n 10-ton vragmotor op die N1 se band het gebars. Van voor af by die middelman gekom, oor die kar geploeg waarin Klaas se ma en sy sussie gery het. Albei op slag gekom. By die begrafnis het die dominee die familie probeer troos. En sy woorde was, die Here het vir Sarah en klein Jane kom haal. Ons weet nie waarom die ongeluk gebeur het nie. Ons kan maar net dink God het 'n doel daarmee. Maar hulle is nou gelukkig in die hemel saam met al die engele rondom Jesus. En Klaas sê vir my, sê dominee, daai woorde het ek voor en oor gehoor. Hy sê met daardie dag, op 12-jarige leeftyd, het iets in my binneste dood gegaan. En daarmee saam my geloof in almagtige God wat alles beheer. Hy sê ek wil met hom niks te doen nie. My hart gebreek. En hoe ek ook al probeer, broers en susters, om vir Klaas te oortuig, en ek het alles gesê wat ek kon, maar mense kan nie God so sien. Dit is nie hoe God werk nie, dit is nie hoe die Vader hart klop nie. Na daardie middag is Klaas daar weg. Ek kon in sy oë sien, dat al my gepraat en my teologiese verduidelikings nie 'n duik gemaak het. Tot vandag toe weet ek nie wat van Klaas se word ek nie, ons het kontak verloor, maar dit sal my nie verbaas as iemand eendag vir my sê, Klaas is van hartseer dood nie. Hoe sien jy vir God vanmôre? Wat 'n beeld en konsep het jy van hom regtig? En is dit iets wat jou verhouding met hom vanmôre haper? Belemmer. En is dit wat met jou jare terug gebeur het, of hoe jy groot geword het, en jy ouers jou geleer het, en die dinge wat jy beleef en ervaar het, is dit nie goed met jou as het ware in die voet geskiet het, sodat jy vanmôre nie regtig die man en die vrou in God is, wat jy veronderstel is om te wees nie. As jy vanmôre dalk so 'n negatiewe beeld het, so 'n pynlike ervaring met God het, wat ver terug gaan, kan ek maar net vir jou uitnooi tot 'n gesprek. Vir jou sê my studeerkamer se deurstand om gesels gerus. En saam kan ek en jy die Heilige Gees vertrou om aan daai ou letsels in wonde binnekant heeltemal te genees, sodat jy die regte perspektief op God kan kry. Want jy sien, broers en susters, alhoewel Jesaja volgens my God nie direk met sy oë kon sien, het Jesaja die profeet die regte beeld van God gehad. En die vraag is vanmôre of ek en jy dit